Oktober maand is die mooiste maand van die jaar en dit is roosmaand. So vandag gaan ons net rose gesels. Om mooi rose in jou tuin te hê, verg 'n ferme maand. Gaan uit, kyk, hierdie tyd van die jaar begin hulle dan al hierdie fungie kry en jy sal sommer sien, die blaar maak seker swart kolletjies of dit kan 'n breinvlek wees en daarvoor kan jy by jou kwekery gaan aanklop vir 'n baie goeie organiese spuitmiddel waarmee jou roos dan kan behandel. Jy moet ook kyk, luise is veral lief om nou hier by die knoppies te sit en al die vog uit te suig en uiteindelik sien dan geen blomme hier nie. So vir hulle het ek dan ook 'n goeie raad. Vat 'n klompie lavender, 'n bietjie russies en knoffel, kap dit als lekker fyn, laat dit oornag staan in lou warm water en die volgende dag het jy 'n mengsel gereed waarmee ek dan nou hierdie rose gaan spuit en jy gaan sien al die luise gaan verdwyn. Met al hierdie wonderlike versorging gaan jou roosboom jou beloon met massas blomme. Om rose af te sny is baie eenvoudig. Vat die takkies eentjie na onder, maak 'n snit op 'n skuinste want dit verhoed vir die ouens wat in die somerreënvalstreek is dat daar water in die stammetjie gaan ingaan en dan kan jy hom huis toe vat en water sit. Gebruik 'n bietjie bleikmiddel, net so 'n titseltjie, bietjie suiker en dit gaan maak dat jou rose net nog langer gaan hou.